Goeiedag en hartelijk welkom bij Regheid met Robinson hier op Litnet. Nog een Cree-rassevoorval, nog een incident wat rassenverhouding in die land versier en enige vooruitgang wat gemaakt is, het tree of wat terugdwing. Min, net die eerste jaar student aan de Universiteit Stellenbosch, besef wat zo'n oneindige schade hij gedoen het. Rechter Edwin Cameron was skaars ingehuldig als kanselier van de universiteit toe land hierdie erg stekelrige Turksvee op zijn skoot. Sy reaksie was dat hij hom als man en witman skaam oor die verachtelijke daad. En ek kan bijvoegen dat ek as Afrikaans sprekende en ook vooral als Afrikaner beskaamd staan. Dus toch waar jy in die openbare discours reeds beweeg. Die Afrikaners staan weer in die beskuldigde bank. Die vinger word gewys naar die Afrikaner als die groep wat inherent racistisch is en niet kan aanpas by die diverse nieuwe Suid-Afrika nie. Dit beteken ook noodwendig dat die strijd om een billike bedeling vir Afrikaans op campus te onderhandel een terugslag gekry het. President Cyril Ramaphosa het geskryf dat swart mense elke dag sedert 1994 nog racisme beleef. Ons gas is professor Nico Koopman, visierektor, sociale impact, transformatie en personeel van de Universiteit Stellenbosch. Welkom prof, sê vir my, ervaar u dit ook elke dag, dat daar discriminatie is tegen u of ander burgers van ons land? Goeiedag Fred, dankie dat ons hier oor kan praat. Die vraag wat jy stel oor of ek racistische vooroordeel ervaar, moet ek sê, Freek, as ons na racisme kyk, dan denk ek, daar is racisme op die vlak van vooroordeel. Bewuste vooroordeel en vooral subbewuste of onderbewuste vooroordeel. En dit ervaar een mens deurlopend in die sogenaamde Nieuwe Suid-Afrika vanaf 1994. So kan jy een voorbeeld gee, wat bedoel jy daardoor? Ja, kijk, ek sal bijvoorbeeld sê, een subbewuste voordeel in het geld van vooroordeel, geld van racisme, het geld van discriminatie tegen vrouwen, tegen gestremdes, tegen personen uit die geliefdes uit die LGBTIQI plus gemeenschap. Kom ons noem een typische voorbeeld, wat een collega my jare verlede vertel het. Hy is een wit mannelike collega wat het vir my vertel. Hy werk by een universiteit, saam met een swart collega, en hy het gesê, man, die collega sê vir hom, hy is een wit man wat progressief is, stryd teen racisme, teen expliciete racisme, en die collega sê vir hom, hoor die man, maar jy is racisties, en hy vraag, maar hoe kan jy dit sê, en toe sê die swart collega vir hom, weet jy, ek let jou op net jou, hoe jy luister na mense in een vergadering. As persone van een wit persone praat, dan sien ek hoe aandagtig jy sit en luister. As een swart persoon praat, onwillekeurig, onbewuslik of dan wel subbewustelik, skenk jy nie regtig aandag nie, lyk dit asof jy met jou foon sit en speel. Jy gee my die indruk dat jy nie regtig oplossings verwag, intellektuele oplossings van een swart persoon nie. Nou mense kan redeneer en sê, dis oorsensitief, maar dit gaan soms net in sulke nie-verbale taal dat ons vooroordeel communikeer teenoor aan mense van ander kleren, ander genders, ander oriëntasies en dies meer. Ek het gekyk na een videoband wat gemaakt is op campus daarby en waar met verskillende mense gepraat is, ook swart mense. En die swart van die swart mense sê, hulle ervaar een institutionele soort van discriminatie. Dat hulle die gevoel kry dat hulle deur ander studente, wit mense natuurlijk, beheen word as minderwaardig. Is dit ook iets wat hier teekom? Ja, kijk, ek denk dis precies wat racisme oor eeuwe heen vir ons gecommuniceer het. Die vooroordeel is juist een vooroordeel wat sê, sommige is meerderwaardig en ander is minderwaardig en die meerderwaardigheid is in termen van faktore soos jou fysieke voorkomst, jou haartekstuur, jou neusvorm, maar selfs ook faktore soos jou intellek, ook jou sogenaamde vlak van moraliteit en selfs ook vlak van geestelikheid. Nou, oor eeuwe heen en in ons land, eeuwe van kolonisasie en dekades van apartheid, is hierdie vooroordeel gevoed en selfs in ons sosiale strukture is hy op meesterlike wyse vastgevang in al die micro-apartheid maatreels, al die makro-apartheid maatreels. So het die vooroordeel vastgevang in strukture en in Suid-Afrika selfs ook nog dier sommige kerke een theologische legitimering gegee. Nou,
dan besef jy om hom net sommer af te breek, sal jy moet op al hierdie vlakke bly werk. Dis harde werk. Van die swart mense sê ook dat hulle moet dagliks 'n innerlike stryd voer om hulle self te oortuig dat hulle nie minderwaardig is nie, want die sielkundige boodskap was ingelê in die hele apartheid van jy is mindere en jy moet dit so aanvaar. Ja, nie wat waar jy begrawe word, waar jy gebore word, waar jy mag skool gaan, waar jy mag ontspan, waar jy mag swem. Dit alles is ingedeel in kategorieë van meerderwaardigheid en minderwaardigheid. En ons het harde werk nodig, Freek, om daai vooroordele, wat vooral ook op subbewuste vlak ingesak het, om dit af te breek, as ons positief wil vorentoe gaan. Maar jy is nou self 'n breinman, jammer dat ek nou so blatant is, maar ervaar jy as 'n breinman van 'n breingroep, 'n soort van 'n diskriminasie, byvoorbeeld swartes wat neerkyk op breinmense, of anders te doen? Nee, ek sal het nie wil veralgemeen nie, daar is die, mense wat bewus is hiervan in die jare van ons stryd teen apartheid, het ons altyd gesê, ons moet conscientize, organize en mobilize, en as mense wat voortdurend met hierdie bewusmaking besig is, in alle kleergroepe, en waar jy dan kan sien hoe ons mekaar help en vertrouwensverhoudinge bou om mekaar te korrigeer of ten minste mekaar bewus te maak van waar die vooroordeel duidelik teenwoordig is. Nou kom ons praat 'n bietjie oor waar racisme vandaan kom, maar die interessante ding is natuurlijk is dat ons hier so Irene voorbeeld gehad het van racisme, wat verskriklik erg is. Ek wil dit is net absoluut van die verstand te boven. Maar naaks genoeg in 2008 was daar een soortgelijke geval geweest bij Rijkskoshuis by die Vrystaatse Universiteit. Jy sal onthou daar so video gemaakt waarin waarskynlik van die mense dan binnen in een blik of een beker ironeren dan van die swart mense in een soort van een inlevingsspeelkie die goed te gee om te drink. Nou dit is groot drama drama geleid. Want professor Jansen, wat toe die rector was, het toe een boek geskryf, The Knowledge in the Blood, dan die kennis in die bloed, wat hy sê, dit is half ingebore, die Afrikaner, witman, om racistisch te wees. Nou, dan was daar ook een belangrike professor, Dan Baron, wat ek van gelees het, wat probeer het na die Tweede Wereldoorlog om vrede tussen die Jode en die nazi's te kry, maar dit was bitterlik moeilik gewees. So, miskien is daar iets daarvan in Suid-Afrika ook, daar in die binnenkamer waar die mense die gesinnetjie om die tafel sit, maar niemand anders daar hoor. Wat word daar gesê, wat ingebed word dan in die hart van 'n man, en wat dan uitkom as hy in die samenleving uitloop? Sien jy dit ook so? Freek, ek dink daar is mense, en ek sal graag wil glo, dis die meerderheid van mense in wit geleedere of in ander kleergroepe nie, wat wel hierdie oortuiging van minderwaardigheid en meerderwaardigheid het, by wie dit bewustelik en kree teenwoordig is. Ons moet eerlik wees en sê, ons het sulke groeperinge of sulke individue, maar daar is ook mense wat regtig ernstig is en vir jou sê, ons is teen rasisme, maar by wie dit op subbewuste, onderbewuste vlak teenwoordig is. Ek het net toe na 'n voorbeeld verwys, maar daar is talle ander voorbeelde ook, waar daar toch iets van hierdie meerderwaardigheid waarmee jy groot geword het. Ek wil nie graag sê jy is daarmee gebore nie. Jy is so groot gemaakt, en ek dink as Prof Jansen ook praat van knowledge in the blood, kennis in die bloed, dan is dit nie om mense te verdoem en sê jy is nou deur jou biologie so geprogrammeer om lewenslang in kategorieë van minder en meerderwaardigheid, diskriminerende en die verontmenslikende kategorieë te leef nie. Maar daar is, ek dink, 'n groot getal mense met die subbewuste vooroordele. En daarom is het so belangrik dat swart mense, brein mense en wit mense moet mekaar aan mekaar bewus maak. En dieselfde mans en vroue moet dit doen, heteroseksueel en LGBTIQA moet mekaar bewus maak. Dis een van ons groot verantwoordelikhede teenoor mekaar. So, dit kom van hierdie subbewuste vooroordele, en daai vooroordele is in ons samelewing. As jy vandag nog na Suid-Afrika kyk en jy vra, waar is
die grootste florering socio-ekonomies? Waar is die skole wat beter toegerus word? Dan gee dit nog die boodskap van, hierdie kleergroep het dit eintlik maar beter en is eintlik beter. So dit versterk daai ou oer subbewuste vooroordele wat deur mense geskep is en wat ek nie dink met die natuur en die biologie gegee is nie. Maar dan net weer terug te kom na die vraag, is dit ouers wat met ander woorde by hulle kinders hierdie soort van ding invoer en dat hulle dit dan deel van hulle gestel word, want hierdie studente, en sy het die een wat nou in die moeilikheid is, natuurlijk is gebore na 1994, so hulle was nooit deel van apartheid nie. Apartheid was nie dageliks in hulle gesigte nie, maar nogtans het hulle dit opgetel, miskien by hulle ouers, by die huis, daar in die binnenkamer, by die kombuistafel. En dan op hierdie subbewustelike, subtiele vlak, meestal nie kru en uitdruklik nie. Een van my vriende in die NG Kerk het jare terug vir my gesê, ding het vir hom helder geword, toe hy begin snap, jy kan op bewuste vlak teen 'n ewel gekant wees, maar as jy nie bewus van hoe jy eintlik gekontamineer is van kleins af, dat hierdie goed toch, die vooroordele toch onderbewustelik wel by jou teenwoordig is nie, en jy het mense van die ander groep nodig om jou wakker te maak en jou bewust te maak daarvan. En ek dink dis 'n groot deel van die werk wat ons behoort te doen in die land en elders in die wêreld. Wel, u is nou in beheer van transformatie by die universiteit, een visiekanselier. Dit is een baie belangrike post, natuurlijk een groot taak wat u het. Gaan julle nou een speciale poging aanwend na hierdie voorval om te sê, nou maar kom ons kyk waar dit ding fout geloop, wat kan beter wees en hoe kan ons hierdie soort van ding vermy? Geen twyfel nie, Freek. Ons sê altyd dat vordering met transformatie in enige instelling, waar ook al in die wêreld, die beste wat jy dit kan beskryf, denk ek, is om te sê, dis ambivalent, dis tweeslagtig, jy maak vordering in sommige opsigte, en in ander opsigte vaar jy nie goed nie, in ander gevalle kry jy selfs terugslaan, soos wat ons nou tans beleef hier by Stellenbosch. Maar die belangrike ding is dat jy moet sê, en dis wat ons ook daartoe is, ons sterk verbind as bestuur van die universiteit en as die hele universiteitsgemeenskap om te sê, ons moet met groter dringendheid stap, ons moet vinniger stap, en op partypunte moet ons dieper ook gaan. As ons praat van radikale transformatie, gebruik ons die Latijn, die radix, ons moet na wortel van probleme toe gaan. So intern wil ons dit sterk doen, maar Freek, ons werk ook daaraan om 'n eksterne blik op die universiteit, op onsself te kry, en daarom sal 'n eksterne persoon gestel word om te sê, kom doen asseblief ondersoek hierna, ons hou vir ons 'n spieël voor, laat ons sien waar gaan dit goed, maar waar is daar absoluut plekke waar ons dit beter en anders moet doen. Wel, wat gaan nou gebeur met Teenstra 2? Hy is nou geskoors, ne? En daar is ons 'n tugverhoor wat sal plaasvind, daar is waar ons waarskynlik strafregtelike stappe wat ook gedoen sal word, nadat die aanklagte by die polisie gelees oor dit wat hy gedoen het. Maar daar is ook in die sociale kommentaar wat ek gelees het, sê mense nou maar, wat is die doel wat julle het? Is die doel straf om mense wat nie werkelijk in hulle self, van wie welke rede ook al, besef dat hulle apartheid daden nog steeds pleeg nie? Maar hoe is het moontlik dat hierdie dinge net so kan aangaan? Jy moet toch ook probeer rehabiliteer en nie net op iemand se kop probeer werk, op sy hart swaai nie. Jy moet hom rehabiliteer. Positieve plek van 'n negatiewe optrede. Ja, Pieter Aart sal die proses ten opsigte van teens voortgaan, soos jy dit daar geskets het, maar ons probeer ook as universiteit te sê, ons praat nie van vergeldende geregtigheid nie, ons praat nie van wraaksugtige geregtigheid nie, dit gaan om helende geregtigheid. In 2018 het die universiteit, toe ons 100 jaar oud geword het, 'n restitusie verbintenis gemaak. En restitusie het te maak met geregtigheid wat heel. Dis helende geregtigheid. En die geregtigheid wat ons hier wil bou by Stellenbosch, ook nou met nuwe dringendheid, is 'n geregtigheid wat vir almal uiteindelik heling bring. Ons weet, dis byna goedkoop om te praat van heling, maar as ons sê, dis die reis waarop ons is, dis wat ons wil bou, dis waarna toe ons wil gaan, is helende geregtigheid vir almal. En uiteraard uiteindelik ook
vir mense wat waar dit so duidelik is, hier is onreg en verontmensliking gepleeg. Daardie dokument wat u saamgestel het oor transformasie is 25 bladsy of so. Dit is redelik omvattend, baie interessante dinge wat daar genoem word. Maar is dit 'n vaste struktuur wat elke dag opereer, wat julle probeer kyk, hoe kan julle meet? Wat is die kwalitatiewe soort van programme wat ons kan toepas en wat 'n mens kan meet op 'n manier om seker te maak dat jy kan dat jy slaag? Ja, Freek, nee, dit is vir ons belangrik om sogenaamde transformasie aanduiers of indikatore te ontwikkel en die het ons al gedoen in ons 2017 plan. Sommige, ons praat oor transformasie as aan die een kant kwantitatiewe transformasie, jy kan byvoorbeeld tel, jy kan sê hoe lyk jou studente samenstelling, personeel samenstelling, samenstelling van jou raad en ander strukture, die senaat by die universiteit, jou studentenraad. Daarna kan jy kyk en jy kan meet, maar daar is ook kwalitatiewe transformasie. Dit het te maak met hoe breek ons hierdie vooroordele af. En natuurlik kan jy nou sê, dit is moeiliker om te meet, maar ons is toch daartoe verbind om vir iemand te kan vra, maar hoeveel kursusse oor die bou van transformasiekompetensie het jy nou hierdie afgelope jaar bygewoon? Ons is 'n leerinstelling. Ons wil kennis, waardes en vaardighede ontwikkel by elkeen van ons personeellede en by elkeen van ons studente, wat ons help om positief met mekaar te leef. Jy weet, Freek, wêreldwyd is mense kundiges in divers en apart. Maar ons moet baie leer oor divers en saam. Jy weet nou al aan die einde van die derde dekade van Demokratiese Suid-Afrika moet ons steeds nog leer oor divers en saam. En hierdie pynlike, walglike gebeure wys vir ons hoe noodsaaklik dit is dat ons toegerus moet word hiervoor. In sy skrywe van die president, wat hy weeklik skrywe het, en spesifiek oor hierdie transformasiesituasie gepraat by Stellenbosch, en dit lyk vir my, hy wil hê daar moet oorkoepelend in skole, in universiteite, wat vooral leiding moet neem in die breë gemeenskap ook dan, om van hierdie dinge thuis te bring, dat ons in die hele samenleving met ander woorde betrek by 'n poging om een nuwe bedeling te aanvaar met totale oorgawe. Sien u vir jouself 'n rol in daai verband om dit wel so te doen, soos wat hy voorstel? Sjoe, absoluut. Toe ons rektor Prof. Wim de Villiers hier begin het 7 jaar gelede as rektor, het hy in sy inhuldigingsrede, het hy gesê, hy verbind hom tot transformasie van die Universiteit Stellenbosch en transformasie deur die Universiteit Stellenbosch. En daarom het ons in ons transformasieplan ook, as iemand vir ons moet vra, maar waarna toe transformeer julle? Sê ons, ons transformeer sodat ons die beginsels van hierdie land se grondwet kan probeer beliggaam. En daai beginsels is helder, menswaardigheid, heling van wonde, geregtigheid vir almal, vryheid vir almal en die gelykwaardigheid van almal. So, ons sal graag in vennootskap met ander opvoedkundige instellings, met skole, met ander organisasies in die burgerlike samelewing, in breë vennootskappe, moet ons eenvoudig hierdie reis saam onderneem, Freek. Ek lees nou in daardie plan van julle dat julle maak daarop aanspraak dat julle absoluut wil beweeg in die rigting van Afrika. Dat Stellenbosch met andere Afrika universiteit is en nie 'n wit universiteit wat hier so lekker in die Weskaap tussen die eikebome so van klasse aangebied word. So wat beteken daardie Afrika verbintenis? Dis vir ons uiters belangrik om te sê jy sal sien ons is in Afrika en vir Afrika. As Afrikane funksioneer ons met verskillende velkleure. En dit is vir my een van die bevrydendste formuleringe wat hierdie universiteit het. Om te sê, ja, ons is deel van die groot globale gemeenskap met baie partnerships, vennootskappe op ander kontinente. Dit is vir ons belangrik om globaal te funksioneer. Maar ons doen dit as Afrikane, as 'n Afrikaanse universiteit hier aan die suidpunt van hierdie kontinent. En dit gee energie, dit definieer ons. Is daar programme wat jy van weet,
wat toegepast wordt nu op die oomblik, of wat nog in de toekomst toegepast kan worden, om die samenleving te betrekken, basisbeginsels bij hulle ook een soort van thuis te brengen. Dat je in vernootskap, zoals je helemaal terecht zei, samen met gemeenschappen kan werken, zodat die boodschap breder gaan. Maar dat helpt niet net ons transformeren in de universiteit en nie in die samenleving rondom nie. Tjoe, nee, dit is belangrijk wat jy sê. My specifieke portefeuille, noem ons die portefeuille vir personeel en specifiek sociale impact en transformatie. Ons wil graag als universiteit, elke faculteit, elke personeel, elke student, een transformerende impact maak op ons samenleving. En daarom dan dat verschillende faculteiten, onder meer ons faculteit opvoedkunde, werk in skole, help met programma. Het is voor mij wonderlijk om te zien. Ik heb net vanochtend nog weer een schrijver gekregen van een collega aan die faculteit opvoedkunde, wat sê, ons is met jullie waardebouwprogramma bezig in skole. En in hierdie tijd moet ons het met groter toewijding doen. So elke faculteit het samenlevingsvernootskappe, ons het record van precies wat er faculteiten waren, met wat er thema's betrokken is, is Freek. En dit is duidelijk wat jy daar sê, om Suid-Afrika een land te help maak waar daar nie meer ewel soos racisme is nie, is een groot deel van die sociale impactmandaat van Stellenbosch Universiteit en elke universiteit. Misschien moet ek net hierdie ook dan ingooi. President Ramaphosa praat ook daarvan dat daar eerlijke dialoog tussen rasgroepen moet wees. Gebeur zulke dingen bijvoorbeeld op campus? Het jy acties wat jy neem om van die studenten bij elkaar te brengen, zodat hulle elkaar kan leer verstaan en natuurlijk beter burgers worden van die land op jou einde? Sjoe, ja nee Freek, dis een groot deel van ons werk gaan hier in ons transformatiekantoor, het juist hierdie laatste week speciale gesprekken in verschillende koshuise gereel, om studenten van verschillende kleerachtergronden nader te brengen. Maar deurgaans, reg deur die jaar, woel dit hier op ons campussen. Vanuit ons museum is daar gesprekken wat gefaciliteer word. Verschillende faculteiten hou sulke gesprekken, transformatiekantoor, menselijke hulpbronnen met ons personeel ook, want het is voor ons belangrijk dat die personeel ook sulke geleenthede moet krijgen, waar ons dit was ongemakkelijke gesprekken kan hê. Eerlijke gesprekken, maar toch ook gesprekken waar ons kan sê, binnen bepaalde waardes, die waardes van die universiteit, soos respect en deernis, binnen die raamwerk van die waardes, praat ons regheid met mekaar en help ons mekaar, Freek. En ons sal die vorder, as ons hierdie soort ruimtes kan vermenigvuldig op ons campus en in ons samenleving nie. Maar is daar praktisch gesproken een program wat deurentijd aan die gang is, dwars deur die jaar en oor die hele universiteit, zodat jullie weet dat die een boodskap gaan deur na allemaal? Absoluut. Ons het, een van ons vlaggenprogramma is die sogenaamde Siakula programma. Dit betekent letterlijk ons groei. Ons groei nader aan mekaar, ons groei als instelling, ons groei in ideale soos menswaardigheid en nie rassigheid. En dit word dwars deur die jaar aangebied, hanteer verskillende thema's, word in verskillende modi aangebied. Daar's gevalle waar het sterk op die kognitieve vlakke hardloop, maar uiteraard ook gevalle waar het meer emotioneel raak, waar ons facilitering nodig het. En ons het belangrike professore, al ons professore is belangrijk, maar professore wat belangrike werk gedoen het, bijvoorbeeld in die Waarheids- en Versoeningscommissie, wat ook hier bij ons is en leiding neem, prof Pumla Goboda Marikizela, en ons het prof Tuli Madonsela hier, prof Jonathan Jansen, as van die mense wat simbole geword het van een lewe van nierassigheid, benevens die groot vlakke van kundigheid en toewijding wat ons in die geleedere van ons akademische en nie akademische personeelkorps het, en toegewijde studenten, Freek, wat hier in my kantoor kom sit, ook in hierdie dag, en vraag maar, hoe kan ons as studenten transformatie verder neem aan die universiteit? Hier is een roepingsgesindheid besef by soveel, en dit gee my baie hoop, realistische hoop. Net so'n bykie terug, en dalk een bykie meer negatief, is daar manieren hoe jylle
soos wat die Engelse sê, studenten screen, dan waar jy sê, maak seker, jy praat baie duidelik met die bepaalde persoon, jy probeer ontrafel wat in sy kop of sy hart aangaan, zodat jy kan sê, is hier een racist of nie? En dan sê jy, wel, jy is nie recht vir ons nie, krijg jy jouself in orde, en dan kan jy weer naar ons toe kom. Freek, dit is natuurlijk een moeilike toets om te doen. Ons wil graag, as ons studenten aan die akademische vereistes voldoen, en as daar geen helder uitsluitingsfaktore teenwoordig is by een student, die sal ons sê die student wil weg, hou van ons af nie. En as hier een student kom wat met vooroordele leef dan, en uiteraard nie hierdie walgelike dinge pleeg soos wat ons nou gesien het nie, dan wil ons met die studente werk. Ons wil sien die potentiaal en ons wil kennis, waardes en vaardighede versaamleef vir menswaardigheid en gelijkwaardigheid by elke student help vestig. En ons besef, ons doen het nie van, jy weet, skoon bladsy af, nie, die studenten kom hier aan, en ons werk met hulle 'n paar jaar, hulle gaan ook weer weg, maar ons hoop ons kan impact maak, en ons hoop ons kan hulle bly motiveer as alumni vir lewenslange leer. Nou, as een mens nou terugkyk op hierdie program, wat jy self saamgestel het, sê dit 2017, is daar dinge wat verkeerd geloop het, of wat nie uitgewerk het, soos wat jy gedink het, het sou nie? Freek, ek dink wat ek net nog genoem het oor die ambivalentie met jou vordering is, dit is duidelik, ek dink ons kan in sommige opsigte vinniger vorder. Ons het mooi gevorder tot nou toe met die diversificering van ons akademiese personeelkorps, maar ons kan nog ons werk aan om te sê, julle, ons het gegroei van 18% tot 25% byvoorbeeld, akademiese personeel. Rest van die personeel lê oor 50% gediversificeerd. Maar wat kan ons meer daaraan doen? En ons dink daar is meer wat ons kan doen. En ons wil byvoorbeeld sterker monitor, sterker aanmoedig die verskillende omgewings om te verseker dat ons akademiese personeelkorps vinniger diversificeer. As een voorbeeld van 'n spesifieke taak wat ons aanpak. En so ook in die senior personeelkorps het ons gesê, ons het meer diversificering nodig en ons is bly met 2 rektoraatsaanstellings wat ons nou moes doen, begin van verlede jaar en nou ook middel hierdie jaar, kon ons werklik diversificeer en daaroor juig ons en dit gee vir ons groot aanmoediging vorentoe en dan veral wat betref hierdie vooroordele, dit wat ons nou noem die institutionele kultuur, daar het ons dieper werk nodig en het ons baie meer vordering nog nodig. So is jy optimistisch dat een jaar van nou af dinge beter sal wees? Ons werk daar naartoe. Ek meen die pyn is so groot, Freek, van hierdie gebeure. As jy, van verlede week was vir my een van die mees emosionele weke op hierdie campus. Die seer voel ons op ons campus in die geleedere van studente, by ons personeel en selfs by ons gemeenskapspartners. Ek het Sondag een groot erediens bygewoon in Ida's Vallei en die pynlike en walgelike gebeure hier het in die erediens weerklank gevind op 'n manier waar daar kritiek uitgespreek is, pyn uitgespreek is, maar ook aanmoediging vir die universiteit om te sê, dit moet eenvoudig anders. So Freek, ons moet hard werk, dat ons al hoe meer hierdie soort ewels en walgelikhede elimineer van die gesig van Suid-Afrika, so Steve Biko gepleit het. Het jy persoonlik hierdie teens dit twee ontmoet of met hom gepraat? Ons visierektor verantwoordelik vir studentesake is in gesprek met die betrokke studente. Ek is direk, was ek nie met hom in kontak nie. Wel, ek kan maar net op die einde sê, dit is 'n bitterlik moeilike taak, maar baie voorspoed daarmee. Wat sou u sê, gaan u werklik doen, prakties gesproke, nou binnen die volgende week of twee? Het is spesiaals beplan. Ja, ons het, wat vir ons belangrik is, om te kyk dat die welwees van ons studente en ons personeel, dat tersaaklike gesprekke daaroor plaasvind. Belangrik vir ons as rektoraat is om met verskillende rolspelers intern en extern te praat en te sê,
hoe kyk julle na wat hier gebeur het? Geef vir ons advies, geef vir ons raad. Kyk, dit is wat ons tot nou toe gedoen het die afgelopen week. Geef bietjie vir ons kommentaar hierop. Maar dan is daar natuurlijk dan nou die dinge wat ons doen, waar ons sê, laat ons kort, medium en langtermijn interne processe laat hardloop en laat ons op gepaste wijze nou een externe rolspeler inkry om naar ons te kom kyk. En die sake is die dinge wat ons binnen die volgende ure graag wil afhandel en verder neem. En ons is geënergieerd en meer as ooit vastberade om vorentoe te gaan. Ons durf nie ontwrig word nie, ons moet met groter toewijding en groter commitment hierdie ding verder doen, Freek. Is die inskakeling met ander universiteite ook oor hierdie bepaalde voorval en wat gedoen word? Ja, baie beslis, ons konsulteer met collega's van ons by ander universiteite. Ons werk as een span deurlopend aan transformatie en leer interinstitutioneel by mekaar, maar in hierdie tyd vooral ook steek ons baie sterk kers op. Onder meer by een universiteit soos die een wat jy vroeger genoem het, waar daar ook parallele type voorval gewees het. Wel, professor, groot waardering en baie sterkte met die groot werk wat jy dit doen. Ek hoop dat die plan kan baie praktisch en suksesvol wees in die volgende maanden en jare, want ongelukkig, allemaal van ons, soos ek in die begin gesê, word ook hierdie self pas besmeer en dis nie lekker. So die taak is groot ook wat die samenleving betref. Baie dankie. Dankie Freek vir hierdie goeie gesprek en ook vir die wyse waarop jy dit voel. Jy moedig my sommer en vir ons as universiteit verder aan. Baie dankie.